dan. Vader, kom red dan om my nations, ken nie meer so lewe nie. Die violence gaan nou aan, sar soort dan nou vermoor. Alle raak dan nie weg as hy dan nou lyn van dit as die lyn nie. Hoekom moet ek al dan nou die doen, voete dan nou sien, wat moet ek dan nog maak dan nou. Vader, kom maar net nader, kom jou dan nou my dan nou. Vandag gaan hulle dan nou hulle oop maak. Fase kaste system, hulle sê vir ons. Wanneer moet ons dan nou fight, wanneer het dan nou te laat is, kom red dan nou my nasie dan. Ja, kan ons maak ek dan nog my knie dan nog gaan. Wil ek dan nog bid na jou toe, maar jy weet die krag nie om na jou toe te bid. Van 'n man se karel man net om aan dan nog te gaan dan nog. Want toe nog moet ek dan nog gaan. Wat moet ek nog sien dan nog? Van ons ken nie meer so lief en dit sar so ran nog dood geskiet dan nog onnodig. As hy dan nog lyn van hy dan nog nie lyn nie. Mense kry dan nou swaar die buite terwyl dan nou die government lekker lewe. Almal lewe lekker terwyl my nasie dan nou swaar kry. Kommunikasie dan nou so swaar. Die dan doen ek dan nou vir Port Elizabeth se mense. Van ek sit maar net my dinge dan nou uit dan nou. San is dan nou bled die motivator van ek sal dan nou altyd dan nou sien dan nou. Van nou lyrics dan nou tas dan nou my dan nou aan te gaan dan nou. En ek staan net op vir my nasie dan nou. Die rap game ek doen dit dan nou vir die college buite van ek doen dit dan nou vir Port Elizabeth se mense. Ek sê is al uit die man van die Port Elizabeth af man. Word of the day is gaan man net aan met nou drome man. Ek sê